Goeienaand en baie baie welkom. Ek is Johan Delport. Chris Jenis. En ons bied vanaand vir jou Bybelstudie aan. Wat 'n voorreg om in jou sitkamer te wees, by jou huis te wees. Nou, Domie Chris, Domie het eintlik hierdie boodskap gepreek Sondag, né? Sondag, nee? Ja. Baie geniet. Ek het dit baie geniet. Jy het maar baie met my gepraat, ek persoonlik ook, jy weet. Ja, so. Ja. Nou, ons is by bladsy 53 by ons boekie. Indien jy nog nie die boekie afgelaai het nie, kan jy dit aflaai by www.bybelstudie.co.za. En ons is by week 6 en dit is die Barmhartige Samaritaan. Nou, Domie Chris, voordat ons bid, net 'n paar gedagtes heers. Ek weet daar's selgroepe wat inskakel, julle is 'n groep wat ingeskakel het. So ek wil julle net gou vinnig herinner hoe dit werk. Ons gaan so 'n skerm opgooi, so Domie Chris, en dan gaan daar 'n groepsbespreking wees en dan moet jy pause daar. En dan kan jy dan as die gesprek klaar is, kan jy weer aangaan. Nou Willie Griebenhout, ek weet tannie Sandra is in 'n selgroep, maar Willie Griebenhout het vir my gesê, "Ja, my skakel alleen in." So ons gaan Willie vir jou ook net die antwoord gee wat ons opgekom het kortliks na die gespreksvraag, sodat jy nog steeds kan deel wees daarvan. Ons Willie, ons weet baie mense, ek dink die meeste mense, Domie Chris, skakel enkel in. So ons wil op julle ook fokus. Ja. So dankie dat jy ingeskakel het en bly ingeskakel. Gee asseblief vir ons terugvoer oor hoe jy die studie beleef het. Nou ja, Domie Chris, sal doen vir ons open met gebed. Ja, kom ons bid net saam. Here, ons wil u eer as die een wat vir ons kom leer van barmhartigheid. Ons dank u, dierbare Heilige Gees, dat u vir ons ook help om elke dag te kyk na geleenthede waar ons mense kan help. Wat 'n voorreg om familie te wees. Wat 'n voorreg om in 'n gemeente te kan behoort, 'n geestelike gesin. En ek vir die kosbare uitdagings wat ons teenoor mekaar het, om u te eer in die wyse waarop ons raak aan mekaar, ons werk met mekaar, die manier ons praat met mekaar en hoe ons ook dan verantwoordelikheid neem vir mekaar ook in hierdie tye waarin ons leef. Ons bid dan besonder vir die wat ook inskakel miskien rondom hierdie Bybelstudie ook. Ons weet nie waardeur ons mense gaan dikwels nie. Maar ons vra om genade dat u vir ons sal help om daardie kosbare gees van barmhartigheid, die saad van barmhartigheid binne in ons uit te leef op te mekaar, veral ook vir vanaand. Sien ons vriende as hulle so ingeskakel is, dat ons saam u vrede sal hê ook rondom hierdie Bybelstudie. Amen. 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 Lukas 10 vers 33 sê 'n Samaritaan wat op reis was, het op hom afgekom. Nou dit gaan op ons tema teks wees. En hom gesien en hy het hom innig jammer gekry. Nou Domie Chris, ons gaan praat oor daai innig jammer kry. Ek wil ook net ietsie sê Domie Chris, ek het hom nou nie gewaarsku nie, maar ek dink daar's 'n groot en 'n sterk komponent van barmhartigheid by Dominee. Ek het al gesien Dominee en Tannie Winnie is gee maklik. Julle wys maklik simpatiek en julle kry jammer en julle wil graag help. En dit waardeer ek nogal van Dominee. Ek dink dit is iets wat nie natuurlik kom in my nie. Ek dink ek het 'n bietjie Dominee het ook swaar groot geword, maar ek het groot geword jy moet beklei vir elke ding wat jy. Ek is nog 'n middelkind ook gewees. Ja. So die Here werk regtig in my hart ook met barmhartige Samaritaan om te verstaan dat jy moet ander jammer kry. Die Here Jesus het na die massas gekyk en hulle innig jammer gekry. Nee, dis baie waar. Ons het al agtergekom die gedagte is ook so as 'n mens te veel vashou daar raak jy baie swaar. Ja. Dis baie moeilik om selfsugtig te wees en nie te kyk na mense nie. Dis baie makliker om af te gee en weg te gee. Tannie Winnie gebruik deesdae die woord minimalisties. Ja. So ligte lewe. Ons moet minimalisties wees. Ons moet deel en ons moet gee. Net vir hom sê Paulus haal Jesus aan, maar ons sien nêrens waar Jesus dit gesê het nie. Hy sê maar die Here het self gesê dis saliger om te gee as om te ontvang. Ja, dis baie waar. Ja, dis baie waar. Domie Chris, sal doen vir ons Martin Luther King Jr. Ja. Net daar lees. Hy sê die volgende, hy sê the first question which the priest and the Levite asked was if I stop to help this man, what will happen to me? But the good Samaritan reversed the question. If I do not stop and help this man, what will happen to him? Is Martin Luther het dit gesê. Baie sterk. Wanneer iemand kyk en sê, "Hoerie, as ek hierdie ou nie gaan help nie, wat gaan van hom word?" Dit gaan nie oor my nie. Gaan nie oor my nie. Die Here kyk uit vir my. Ja. Okay. Nou die inleiding daar. Ons praat vandag, soos reeds gesê, oor die barmhartige Samaritaan. Kom ons lees hom saam. Het jy ook al na die armoede en ellende in ons land gekyk en gewens daar kon meer gedoen word om hulle te help? Dis regtig hartseer as 'n mens 'n kind sien wat soveel potensiaal het, maar as gevolg van armoede nie eers laerskool kan klaarmaak nie.
Een mens wens dat daar meer barmhartige Samaritane was, wat hulle rykdom kon deel en die arme mense in die wêreld kon help om uit hulle ellende te kom. Net 'n kantlyn nota, ek het iewers gelees dat 99% van die wêreld se rykdom lê in die 1% top rykste mense. Weet, so dis so verkeerd om. Is dit waar hierdie gelykenis van die barmhartige Samaritaan handel? En dis die vraag wat ons vandag gaan vra. Ja. So, om 'n barmhartige Samaritaan te wees, Domie Chris gaan vir ons die skriflesing doen. Kom ons lees saam in Lukas 10 vanaf vers 25. Die Bybel sê vir ons daar vanaf vers 25 in Lukas 10, daar was 'n wetgeleerde wat aan Jesus 'n strikvraag wou stel. Hy vra toe, hy staan toe op en vra, meneer, wat moet ek doen om die ewige lewe te verkry? Jesus sê vir hom, wat staan in die wet van Moses se skrywe? Wat lees jy daar? En hy antwoord, jy met die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met al jou krag, en met jou hele verstand en jou naaste soos jouself. Jy het reg geantwoord, sê Jesus vir hom, doen dit en jy sal die lewe verkry. Maar die wetgeleerde wou homself handhaaf en vra vir Jesus, wie is my naaste? Jesus gaan toe nader daarop in deur te sê, toe 'n man eenmaal op 'n pad was van Jerusalem af Jericho toe, het rowers hom aangeval, dat hom kaal uitgetrek en hom geslaan, dat hy half dood bly lê en toe pad gegee. Dit gebeur toe dat daar 'n priester met daardie pad langs kom, en toe hom sien, gaan hy ver langs verby. Net so het ook hulle voet by die plek gekom, en toe hom sien, gaan hy ook ver langs verby. Maar 'n Samaritaan wat op reis was, het op hom afgekom, en toe hom sien, kosbaar, het hy hom innig jammer gekry. Hy het hom toe gegaan, sy wonde met olie en wyn behandel en verbind, en toe hom op sy rydier gehelp en hom na die herberg toe geneem en hom daar verder versorg. Die volgende dag haal hy twee muntstukke uit en gee dit aan die eienaar van die herberg en sê, sorg vir hom, as jy meer onkoste met hom het, sal ek betaal wanneer ek hier langs terugkom. Wie van hierdie drie is volgens jou die naaste van hom wat onder die rowers verval het? Die wetgeleerde antwoord die man wat aan hom medelee bewys het. Toe sê Jesus vir hom, gaan, maak jy ook so. Wat 'n verhaal net, kosbaar, ja. Wat 'n verhaal. Nou, ek dink vir die mense wat ingeskakel is, en Domie, baie keer weet ons dit nie. Weet, 'n Samaritane, Jode, Grieke, jy weet, ons is in 'n multicultural omgewing, so, jy weet, as ons nou dink aan 'n Zulu, Sotho, Xhosa, ons dink aan Afrikaner, ons leef almal die mekaar, maar hoe sou Domie beskryf is die verhouding tussen Jode en Samaritane en hoekom? Wel, dit gaan oor die Samaritane was ook deel van die Joodse volk gewees. Mm. Maar onder hulle was daar baie ontrouery gewees. Natuurlik daarmee die Samaritane nou. Samaritane ja. Natuurlik daarmee saam die kulture wat dan sou verskil later en ek dink dat dit ook maar is ook maar deel van onverdraagsaamheid gewees op die ou end, maar dit was maar een van die hoofredes gewees. En miskien het hulle saam besluit hulle hou nie van mekaar nie, maar Samaritane ook maar van die Jode gehou nie. Ja, hulle het niks van mekaar. En dis eintlik baie jammer nie. Dis baie jammer. Daar so spanning was. Toe Jesus het ook aanhaal hier, ja, het praat spesifiek. So met ander woorde, as ons 'n moderne konteks sou vat, nie, Domie, tussen hierdie twee bevolkingsgroepe amper, hoe sou Domie sê in 'n moderne konteks, as Jesus vandag die verhaal sou vertel, en ons sou die Jode wees, met ander woorde, Jesus praat met ons, en hy sê, weet julle Afrikaners, of wie ook al, wie sou die Samaritaan dan nou wees in hierdie verhaal? Wel, ek weet nie, as ek nou dink aan die WP, dan dink ek is die blou bulle. Hulle is die ander mense aan die kant wees. Ja. As ek nou WP teen blou bulle, maar dit is, jou naaste vandag het te doen wat het baie wye reeks. Maar ek dink is baie keer, as ek nou dink aan ons Afrikaners, weet, ons het maar ons eie dingetjie waarvan ons hou. Ons baie keer hou nie eers van die Engelse mense nie, weet. Ja. Ons hou nie eers van die rou Engelse, ons die mense wat Engeland af gekom het nie. So, het gaan maar ook oor jou benadering teenoor ander mense. Of het nou 'n nasie is of 'n kultuur is, dit bly 'n probleem en dit bring verwydering tussen mense. En hierdie verhaal kan eintlik van toepassing wees op enige iemand met wie ek natuurlik nie sou oor die weg kom nie. Weet, so net om daai in konteks te sit agter in ons gedagte dat hierdie kan net sowel
ou wees met 'n rooi hoekie en 'n EFF badge op sy baadjie wat stop om met 'n Afrikaanse weet seën te help wat van sy fiets afgeval het. Jy weet dit kan enige van dit neem. Ja, selfs in die werkskonteks kan dit wees werkers teenoor bestuurders, jy weet. Ja. Gewel, daar's maar so 'n pole wat klasseverskil. Klasseverskillende klasse goed. Ja. Dit is nie net 'n nasie, dit is baie keer ons benadering ook. Okay, so kom ons kyk eers na die idiome word in vandag se konteks gebruik en 'n Samaritaan, 'n barmhartige Samaritaan, dis ou punt nommer 1, die idiome in vandag se konteks is is 'n baie hulpvaardige mens, in Engels 'n good Samaritan, dit is so goedhartig. Of hulp gee, dis nou uit Anton en Prinsloo. Is eintlik 'n baie oulike boekie. Ja, ek het daai boek het ek by Suzette van Skalkwyk die eerste keer gesien en toe gaan koop ek hom op Sedgefield in 'n vloeimark vir R10. Ek was baie bly toe ek daai boek sien. Toe kom sien, toe moes ek gaan geld trek om hom te koop. Domie sal domie vir ons net die inhoud daar lees. Ja, so die inhoud daar's soos jy kan sien van Prinsloo se verduideliking van wat barmhartige Samaritaan is, is dit iemand wat hulpvaardig en goedhartig is en altyd daai woord altyd sal vir iemand en dan weer veral in nood sal aanbied. Barmhartige Samaritaan in die moderne taal is 'n filantroop, kom ons sê van tropiese iemand wat arme mense of mense in nood help. Iemand wat humanitêre werk doen. Dan kan ons nog verder dit vat en sê dit is iemand wat in sy vrye tyd sy 4x4 voertuig pak en met baie kos en ander benodigdhede en dit iewers in Afrika gaan uitdeel. So okay, dis die moderne konteks. Ons sal nou kyk na die oorspronklike betekenis, maar wanneer die idiome vandag se konteks gebruik word om te sê iemand is 'n barmhartige Samaritaan, dan is dit maar net eintlik 'n filantroop. Is iemand wat enige iemand help. Is nie eens noodwendig in die geestelike konteks nie. Okay, nou hier is die gespreksvraag. Die gespreksvraag is: waar het jy al hierdie idioom gehoor en hoe het jy dit al gebruik? Hoe dink jy beïnvloed die moderne gebruik van die oorspronklike vers die betekenis daarvan. So hier kan jy nou pause in die gespreksvraag antwoord in jou groepie en as jy enkel is, dan gaan ons nou vir jou die antwoord gee binne 'n oomblik wat jy saam kan gesels. So Domie Chris, wat het Domie geskryf? Want dit gaan oor die ondervinding wat ek ook gehad het met 'n goeie vriend van my, Dominee Johan Pansegrou, waar ek eendag gesien het hoe sy hart uitgegaan het na mense in ellende. Ons het daar 'n kind raak geloop daar in Port in Perrow. Wie se ma buite haarself was gedrink en die kind het daar gesit en honger kry langs die ma. En toe het ek gesien hoe dat Dominee Johan, kosbare barmhartige Samaritaan, sy praat van 'n ondervinding. Ja. En daar het ek gesien hoe lief Johan geraak het vir mense. Uit sy pad gegaan vir daai kind gaan kos kry het en ten minste daai kind daardie spesifieke dag kos gehad. Ja, dis kosbaar. Dis kosbaar. Ja, ek het ook gesê mense gebruik dit nogal. Dink wat ek kom agter dat die jonger generasie gebruik nie noodwendig die idiome nie, maar die ouer mense gebruik nogal die idiome. Maar ek dink tog die moderne gebruik van die idioom en 'n idioom groei mos maar saam met die taal is verwyderd van die oorspronklike betekenis en ek gaan dit nou verduidelik. OK, die tweede punt daar, die oorspronklike betekenis. Domie sal domie vir ons net die vers daar lees. Jesus antwoord hom: "Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. Die tweede wat hiermee gelyk staan is: jy moet jou naastes lief hê soos jouself." En hierdie twee gebooie is die hele wet en profete saamgevat. OK, nou daai is 'n baie belangrike teksgedeelte. So in Lukas lees ons dat 'n skrifgeleerde Jesus wou vastrek met 'n strikvraag. So dis die sleutel. Daar was 'n strikvraag. Wat moet ek doen om die ewige lewe te verkry? Hierdie was beslis 'n vraag wat onder die Jode bespreek was, maar die ryk jong man het dieselfde vraag aan Jesus gestel. Nou doen hy net in Lukas 18:18. En Jesus se antwoord neem hom terug na die groot gebod toe. En dit lees ons in Deuteronomium 6:5 en in Levitikus 19:18. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met jou hele verstand. Nou daai is nie te betwis nie. Almal stem saam met dit, reg hierdie ou en die Nuwe Testament. Die tweede deel is eintlik waar die probleem kom en dit is jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En dan wat Jesus doen is, Jesus stel hierdie twee gebooie as te ware gelyk aan mekaar. En dit is waar die probleem inkom om te sê jy kan nie eintlik God lief hê as jy nie jou naaste lief hê nie. En dis waar die strikvraag dan nou kom. Ook in 'n visio naaste. Nou die Fariseërs het in hulle gedagtes beslis die antwoord gehad: my naaste is my mede-Jode. Jy weet, amper soos Donald Trump, America first. Weet, dit is wat die
nou gaan ek op gevaarlike grond. Maar dit was die fariseers en die joodse en julle ding. Ons is die eerste. So wat Jesus doen is, Jesus vertel toe die verhaal en hy gooi die hele appelkar om. Kom ons gaan verder. Die wetgeleerde wou dit nie daar laat nie en volg het op met die vraag, wie is my naaste? Hierop vertel Jesus die gelykenis van die barmhartige Samaritaan. Dit is belangrik om te verstaan dat die jode en die Samaritane mekaar nie kon verdra nie. Samaritane was Israeliete wat ondertrou het met die heidene nasies. Nou, dit was toe hulle in ballingskap weggevoer is, het die jode wat weggevoer is, hulle self rein gehou, en die jode wat achtergebly het gesê, hoorie, ons gaan in elk geval, ek denk het was die Manasse groep, het gesê, ons gaan nou uitsterf, ons is nie trou nie, en ons het te min mense, en toe begin hulle met die heidene nasies trou, en toe die jode terugkom, toe sê hulle, nee, maar julle is nou 'n bastervolk, ons wil nou niks met julle te doen nie, en dis waar hy, dis die eerste apartheid wat ons van lees. So, Jesus skok sy luisteraars deur die held in sy story juist die Samaritaan te maak. Nou, hoor net gou hierso. Die Jode was die ouens wat die respek afgedwing het. Al die Jode gerespekteer, selfs die Romeine het die Jode respekteer om hulle eie koning, hulle eie wette te gee en alles. Maar die Samaritane was afgesny van geleenthede. So wat ons moet verstaan is, die Samaritaan was nie die ryk ou hier nie. Ja. Die Jood was die invloedryke ou. Die Samaritaan was waarskynlik met iemand wat juis nie geld gehad het nie, wat afgesny was van geleenthede. So Jesus draai die ding heeltemal om. So Jesus skok sy luisteraars deur om die held van die storie 'n Samaritaan te maak. Nie die priester of die leviet het gestop om die broer wat diepe nood was te help nie, maar die Samaritaan het gestop. Jesus vra die wetgeleerde toe die vraag: "Wie van hierdie drie is volgens jou die naaste van hom wat onder die rowers verval het?" So Jesus dwing hulle eintlik om te sê, dit was die Samaritaan. En hulle het nie 'n keuse gehad nie. So die vraag hang daarom in die lig. Dis nie wie is jou naaste nie. Maar vir wie? Maar vir wie is jy 'n naaste? Die antwoord is hier dan, vir enige iemand. So dominee, die armlengte is nou wat hier belangrik is. Dit gaan daaroor dat as ek iemand kan help, dan moet ek hom help. As ek die vermoë het, maak nie saak wie hy is nie. As ek langs die pad kom en iemand is in nood, dan moet ek hom help. Ja. Nou is ons by die gespreksvraag. Domie sal Domie die gespreksvraag net vir ons lees. Die gespreksvraag, natuurlik in Spreuke. Spreuke lees ons die volgende ding weer oor Jesus se woorde, asook die Salomo se woorde in hierdie betrokke vers. Wat behoort my gesindheid te wees teenoor mense in nood? Behoort ek enige voorkeur te wys voordat ek iemand help? Ok, so lees die vers in jou groep, of as jy alleen is, lees die vers, pause hierso, en dan as jy klaar is, kan jy verder gaan en dan bespreek ons dit verder. So, wat het Domie gesê? Wel, ek het hier gesê definitief dat daar is nie 'n voorkeur nie. Ek het hier geskryf gesê, wanneer die nood kom en ek kan help, dan help ek. Ja, ek het die vers nou gelees toe ek voorbereid, maar nou het ek nie die vers op die skerm nie. Ek wil hom net gou lees. Ek dink dis daai vers waar Salomo sê moenie iemand wegwys as jy terwyl jy hom nou kan help. Terwyl jy hom nou kan help nie. Kom hy wegstuur nie. Moenie vir hom sê kom môre terug en as ek jou dan help nie. So jammer jy het gesê help hom as jy hom help hom onmiddellik. Help hom onmiddellik. En partykeer as 'n mens kan, ek het al agtergekom, partykeer kan jy nie, maar die Here stimuleer hier dat jy agterkom maar kan help. Want ons kan almal help. Ja, ja. Ek kan onthou my skoonpa het twee bande wat hy gehad het op 'n kar wat hy gehad het, wat hy verkoop het. Maar die twee bande was omtrent nie, maar omdat Stefan het destyds nuwe mags of iets opgesit, toe is die bande nou daar. En hy wonder toe, wat moet hy met die bande doen? En hy kom by Granendaal se pikampai, en hier is 'n ouetjie wat se bande glad is. Hy sê vir hom, hey, daai bande gaan jou 'n ongeluk kry, soek jy twee nuwe bande, ek het vir jou gratis. Hy doen daar agterom te gee vir my twee bande. Dis kosbaar. Ja, dis kosbaar. Ek bedoel, dit is nou, ek weet, die Here, soos Domie nou sê, jy dink nie jy kan help nie. Ek sien vir baie ou se gladde bande loop en dink ek kan help nie. Ja. Maar die Here maak die deure oop, jy moet net attent wees. Ek kan vir jou baie sulke stories vertel van waar jy kon help, maar in daai oomblik doen jy dit en laat jy se baie spyt om jy kon help het, ja. Ja, ja. Nommer 3, die boodskap vir vandag. Hou jou oë op amen, Jesus. Amen. So Galasiërs 6 vers 10 sê, solank ons die geleentheid het, moet ons dis aan almal goed doen, veral aan ons medegelowiges. Domie sal Domie verder lees daar. Die Samaritane was nie juis vermoënde mense nie. Hulle was eintlik baie gemarginaliseerd. En Jesus se voorbeeld is dit juis die een wat arm is en 'n goeie rede het om net verby te stap wat juis dan ook nou help, nê. Jesus se verhaal sny daarom twee kante toe. Eerstens, ek is nie veronderstel om enige voorkeur in mense te hê om te besluit of hulle gaan help of nie. As hulle in ernstige nood verkeer, moet ek help. Tweedens, ek hoef nie die vermoë te wees
om te kan help nie. Die Samaritaan het binnen sy vermoë sy beste gedoen. Dit het om 2 dae sy loon gekos om die Jood te help. Maar het het gedoen en het uit sy eie sak het het betaal. Jesus maak dit duidelik, die vraag is nie, wie is my naaste nie, maar liever, vir wie is ek 'n naaste? Met wie het ek vandag in aanraking gekom, wat ek behoefte het aan Jesus se liefde? Voor ons by die gespreksvraag kom, Dominee, hoe sou Dominee sê, lyk dit, hierdie punt, prakties? Ek is nou 'n kind van die Here, en hoe is ek 'n barmhartige Samaritaan vir my naaste in ons moderne konteks? As ek nou dink aan die moderne konteks, is die wyse waarop die Here in my hart werk, die persoon vir wie Jesus sou gehelp het, nee. So ek het die gesindheid en die hart van die Here Jesus in my hart. In die normale konteks het ek nog altyd geleer, ek moet verby die mens kyk. Daai mens is 'n gewone mens soos ek en hy het hulp nodig, help hom. Partykeer is dit moeilik, partykeer klap hulle jou nog in die gesig, maar jy draai net die ander wang, en die bedien hulle soos Jesus hulle sou bedien het. Absoluut. Dominee Jakob het altyd 'n storie wat hy vertel het van die hond wat byt. Weet nie of Dominee die storie ken nie. Was hier in Koffiefontein, daar in die Vrystaat, wat hierdie vrou elke week reis sy met die bakkie, die boerse bakkie reis sy in, om voorraad te gaan koop vir die week, en dan ry die hond nou agter op die bakkie, en as hulle so by die eerste stopstraat in Koffiefontein kom, daar's 'n koffiefontein by die ingang, is 'n groot ketel, is nogal eintlik te oulik, maar soos lewensgroot, is die hele plek vol staan. Dan spring die hond af, hardloop hy langs die bakkie tot by die koöperasie, en eendag toe ry iemand die hond om, en toe die vrou dit sien stop sy, en toe sy die hond optel, toe byt die hond daar, maar die hond byt haar so, dat sy moes ingaan na die naaste kliniek toe om steke te kry, en die aand kom kyk die dominee vir haar, en vra vir haar, maar Tannie, hoe het jy toe nou gevoel, toe jou hond vir wie so lief is jou byt? En toe sê die tannie, weet dominee, ek het verstaan, hy byt my nie, omdat hy kwaad is vir my nie, hy byt my omdat hy seer het binnekant. En soos dominee nou sê, partykeer help ons mense, maar hulle byt nie omdat hulle kwaad is vir jou nie, hulle byt omdat hulle seer het aan die binnekant. Ja, dit is baie waar. Ook in die gespreksvraag daarso. Lees 2 Tessalonisense 2 vers 14 in die gesprek in jou groepie of alleen dan nou, as ook Galasiërs 6 vers 9 en dan antwoord hierdie vraag. Wat leer ons uit hierdie verse om prakties Jesus se liefde vir ander te wys? Hoe sal dit lyk in my alledaagse handel en wandel? So vat nou gou 'n oomblik, pos hom hierso en dink 'n bietjie oor hierdie twee verse en skryf neer in jou boekie wat jou konklusie is oor hierdie verse en hoe lyk dit om Jesus elke dag uit te leef en om 'n naaste te wees vir ander mense. So pos hom hier, dan praat ons nou verder. Toe my Chris. Ja. Daar is 'n mooi Galasiërs 6 vers 9 praat daar. Laat ons dan nie moeg word om goed te doen nie. Want as ons nie verslap nie, sal ons bestemde tyd ook die oes insamel. Dit gaan oor, moenie twee maal dink nie, doen dit net. Ja, en ek dink Tessalonisense sê, doen goed aan alle mense solank jy die geleentheid het. Wat het Dominee geskryf daarso? Al aan die laagse wandel het ek maar weer, is baie waar die hele tema van hierdie gedagte gaan, is ons moet gaan, ons moet partykeer nie wag tot iemand my vra vir hulp nie. As die behoefte om voldoen, dan gaan help ek. Ja. Tannie Winnie is baie goed daarmee. Sy sal lank al vir my gehelp het, nog voor ek vir haar gevra het. En ek dink die wyse waarop die Here Jesus vir ons lief het en wat hy vir ons gedoen het, hy het klaar vir ons in die kruis gesterwe. Hy sê dat ons vry kan kom. Hy het nie gewag tot die probleem daar is nie. Hy help voor die tyd en dis my so spesiaal, dis wat ek my geskryf het. In die middel 2000s was daar 'n animasie film wat uitgekom het, Robots. Robin Williams, denk ek, het nog daarin gespeel. Wel, hy was een van die stemme. Hy het nie daarin fisies gespeel nie, want hy is nie 'n tekenkarakter nie. Maar toe het hulle so groot ou gehad, Mr. Inventions of iets soos dit. Hy doen al die film gekyk. En hy het 'n slogan gehad, see need, fill a need. En ek het jou gedink, ek wil nog 'n preek eendag daar doen, see need and fill a need. En ek dink, dit is die ding hierso. Met ander woorde, luister, ons hoef nie rond te loop en te gaan soek vir mense nie, maar wanneer jy 'n behoefte sien, probeer help. Probeer help. Kyk, waar kan jy help en help iemand. Ja. Jy weet, en baie keer kan ons, weet ons as gemeente probeer gestruktureerd help, weet ons help by Parel, en ons help gestruktureerd deur dit, ons help vir Sprouting Minds, ons is betrokke op 'n paar ander plekke ook, maar ons moet ook op
wat sê hulle deesdae? Dis die buzzword voetsoolvlak. Voetsoolvlak, ja. Moet ons betrokke wees. Ja, so Domie Christel, Domie vir ons die opsomming lees daar. Ja, die opsomming sê, om barmhartige Samaritaan te wees, behels nie. Net om om ryk te wees en iewers diep in Afrika kospakkies vir arme mense uit te deel nie. Elke keer wanneer ek my naaste is vir iemand ongeag van hierdie persoon se kleur, ras of taal of godsdienst, is ek besig om Jesus se liefde vir hierdie persoon te wys en is ek 'n barmhartige Samaritaan. Baie mooi. Gedachte. Nou, Domie Christel, ek wil hiermee afsluit. Ons het by die kerkkantoor het ons boekies Kindskap en Kindskap Mini. Nou Kindskap Mini het ons 'n klomp van. Ons het ekstra van hulle gedruk. En Rian, ons het voorraad van die Engels, nê. En ek weet nie wat sê in Engels. how do I know? So, ek wil jou vra nê, jy moet dan moet ten minstens 5 in jou cabiel wees as jy op pad is iewers heen. En soek 'n geleentheid. Weet as jy iemand help dit, weet jy wat, dit help nie net ons help mense nie. Ons moet die evangelie ook daal. Ons en ja. Ek hier is moeilik om met 'n vreemdeling te praat oor Jesus. Gee hom dan nie die boekie. Gee die Heilige Gees die kans om iets te doen. So Domie Christel, nog iets bijvoeg so vir oulaas? Nee, ek wil maar net sê, mag die Here sy gees en gesindheid in ons plaas. Jy weet, die Here wag elke dag vir ons. Soos ons wakker word, wil hy ons graag bedien en help. Nog voor ons vra, is hy klaar daar om ons te help. Mag die Here vir ons die wysheid gee, dat ons 'n verskil maak, vooral in hierdie tyd waar ons nou lewe, waar daar groot ellende is. Ja. Dat ons verby al die donker goed sal kyk, en die lig van die Here Jesus sal versprei. Onthou net, barmhartigheid is die vervoermiddel van die evangelie. Wanneer ons goed doen aan mense, is dit maklik om die Here Jesus te verkondig. Is anders as om ons waar ons so vashou, nou wil ek praat oor die liefde van die Here, daai goed pas nie. En mense is nie dom nie. 'N Toehand kan nie gee nie, maar kan nie ontvang nie. Dis reg, ja. Ja, kom ons wees 'n kanaal waar die Here kan sien. Nou kom ek sluit vir ons af met gebed. Here, baie dankie. Dankie Here dat U ons roep om ons naaste lief te hê. En Here, dis nie iets wat ons moet gaan soek nie. Dis iets wat oor ons pad kom. Dis iets wat ons elke dag sien. Ons moet net gewillig wees, soos daardie Samaritaan in die verhaal wat Jesus van gepraat het, om ons hand uit te steek en te help. Kom help ons, kom lê dit swaar op ons harte, Here, dat ons nie net sal leef vir hierdie lewe nie, maar dat ons sal besef ons te hoë roeping en dat ons skatte in die hemel moet by mekaar maak. En dit is een van die maniere hoe ons dit doen. Ons dankie en ons bid dit in Jesus naam. Amen. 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 Baie dankie dat jy ingeskakel het. Die Here seën vir jou. Ons hoop Sondag aand gee die president vir ons goeie nuus en kan ons die kerk oopmaak van volgende Sondag af. Hey. So watch this space. Die Here seën vir jou. Totsiens, totsiens julle. Totsiens.